Die afgelope paar weke is daar verskeie geleenthede afgestel of uitgestel as gevolg van die ongekende wêreldwye krisis met die koronavirus. Selfs die Olimpiese spele is verskuif na 2021. Wat my baie geraak het, was om te lees en te hoor van breitspare se gewroeg en geskarrel met troudatums wat val binne die 21 dae lockdown in so troues sou die afgelope Saterdag plaasgevind het met 72 gaste van reg oor die land. Die een oomlik was die bruid in trane, dan het hoop weer fliekend geflikker vir 'n oomlik. Op nommer 99 is die troue vervroeg na laasweek Woensdag. Net die naaste familie, die bruidspaar, die dominee en die fotograaf kon dit bywoon. 18 mense in totaal. 'n Sprookiestroue in die bos onder 'n fee-verhaalboom 'n stralende bruid in wit 'n breedgrim lagende bruidegom met liefde in sy oë na baie trane 'n gelukkige begin vir hul huwelik jy is ook uitgenooi na 'n een bruilofsfees eendag in die toekoms ons weet nie die presiese datum nie maar dit gaan beslis plaasvind presies op die regte tyd Niks en niemand sal dit kan keer nie. Die bruidegom is Jesus Christus en die bruid is sy kerk. In Openbaring 19 lees ons van hierdie bruilof. In vers 7 en 8 staan daar: "Laat ons bly wees en juig en aan hom die eer gee, want die bruilof van die lam het aangebreek en sy bruid het haar daarvoor gereed gemaak." God het haar dit vergun om fyn, helder, blink klere aan te trek. Hierdie fyn klere is die regverdige dade van die gelowiges. Dan in vers 9 sê die engel vir Johannes: "Skryf op: Geseend is hulle wat na die bruilofmaal van die Lam uitgenooi is. Jy is uitgenooi." Jy RSVP deur Jesus Christus as jou verlosser aan te neem. Kom ons hou moed in hierdie moeilike en uitdagende tyd. Ons oog gerig op die bruidegom Jesus Christus. Hy is ons hoop. Hy is ons bron van krag. Hy vul ons met lewensvreugde en 'n uitsien na die ewige bruilofsfees wat wag.